Goeiemôre Graad 8. Ek hoop dit gaan goed met elkeen van julle. Okay, so in die vorige les het ons gekyk na bladsyrame en ons het gekyk hoe om 'n raam om 'n woord te sit of om 'n paragraaf. Ons het oor gekyk na die kantlyne hoe om dit te verstel. Die kantlyne is mos die wit spasies ver langs die bladsy wat nie ingetik word nie. Okay, so vandag gaan ons dan nou aangaan met met bladsyoriëntasie. So, ehm um, ons gaan 'n bietjie na bladsyoriëntasie kyk wat op bladsy 19 dan nou is. OK, so heel eersstens kan ons die bladsy stel op portrait. Dit is dat hy ehm um, soos in die lank gedruk word en dan kan ons hom ook stel na landskap. OK, so om vir jou voorbeeld te wys, het ek hier so twee papiere, so hierdie is byvoorbeeld landskap, so hy's ja, so dwars oor die papier. En dan is hierdie papier byvoorbeeld in portrait gestel. Okay, so as ons kyk na die verskil tussen die twee. Hysom. Kyk, okay, so ons kry die portrait bladsy en die landscape bladsy. Oké, okay, so dit is die verskil tussen die twee. Goed, nou op die rekenaar is dit baie eenvoudig want ons kry die icons wat vir ons die prentjies wys. So daarso kan ons sien portrait en landskap. Okay, so ons kry dit dan by die insert tab by bo. Ekskuus, dit is nie by insert nie, dis by layout, by layout is dit also, sorry. Oké, okay, dan kry ons hom hierso links. Okay, sien julle ons het nou die kantlyne daar gekry wat ons margins is en dan kry ons die orientation. Okay, so as ons op orientation honk klik, dan gaan ons portrait en landscape kry. Okay, so op die oomblik is hy op portrait gestel, jy kan sien die bladsy is nou lank. So, ehm um, ons kan dan nou as ek op daai bladsy klik, kan ek om kan verander na landscape toe. Ek gaan nou alles net bietjie de mekaar gooi. Hm baie lank vaat. Ah sien. Kyk, as jy dol so, sê jy dan nou op landscape. As ons wil sien hoe lyk like dit as ons dit gaan druk, gaan ons na file toe, print, sodat ons die print preview kan sien, hè. So hierso kan ons nou sien as die bladsy portrait sien jy al die bladsye is portrait en dan as ons nou net so 'n bietjie terug gaan daarson is 'n bladsy wat dan landscape is ok so ons kry die landscape en dan die portrait ok goed So dit is dan nou die ehm um, opsie om dit dan te doen. So ons kry die kort opsie, dis die een wat ek nou net vir jou gewys het. Die langer opsie gaan dan wees as ons ook by page layout hier bo kyk. En ons gaan na page setup toe hier onder in die hoekie daar kan ek ook klik en dan hier kan ek ook kies portrait of landscape. Oké. Okay, so daar sou staan twee maniere om dit te doen, so jy kan dan net kies wat ook of vir jou die maklikste is. Weerens vir my is die korter opsie die makliker ene. Op die volgende bladsy kyk ons na cut, copy, paste van teks of van prentjies, dit maak nie saak nie. Nou, eerstens, dit is hoe dit lyk like op jou home tab, kry ons die paste. Ons kry die copy, die cut, En dit is alles by die klipbord, oké. Okay. So as ons hierso gaan na home toe. Hierso kan ons alles sien, oké. Okay. Nou, dis baie belangrik om te weet dat wat ook al jy wil kopie of wil kat, moet geselekteer wees. Oké. Okay. Nou ons gaan eers net kyk na copy en paste. Alright. Nou copy is wanneer ek byvoorbeeld 'n sinnetjie wil herhaal of as ek twee van 'n prentjie soek, wat ook al die geval moet wees. Okay. Nou, hier het ek die kortpaaie vir jou gesit, maar jy hoef glad nie daaroor te hardnie, dit werk in elk geval makliker as jy hierso hierdie kortpaaie gebruik, hierdie ikons hier. Okay. Nou, eers gaan ek vir jou wys as ons teks gaan copy en paste en dan gaan ek vir jou wys as ons 'n prentjie copy en paste. Oké, okay, nou heel eersens as ek 'n sinnetjie wil copy en paste, gaan ek hierdie sinnetjie moet selekteer. OK, so dolso gaan ek sommer nou daai heel eerste sinnetjie selekteer en dan gaan ek nou hier by my home tab op copy klik. OK. Copy. Nou sien nou maak sê vir jou jy moet hom aan die einde van die paragraaf gaan sit of waar ook al die geval moet wees, dan gaan klik jy waar ek jou gevra het om hom te sit. Okay, nou ek gaan hier 'n ekstra nommertjie maak, sien julle, daardie ek 'n nommer 4 ingesit sodat ek hom daar kan plys, sodat jy kan sien. Okay, so dis baie belangrik. As jy hom klaar gekopie het, om dan op die regte plek waar jy hom moet plys te gaan klik. So in hierdie geval is dit nou by nommer 4. Dan gaan ons daar klik en dan by home gaan ons op pasteek klik daar bo sien julle ok en daar sit hy vir my die sinnetjie in presies dieselfde as daai sinnetjie reg so dit is dan die manier om te kopie en te paste met teks nou gaan vinnig sommer net die teks aan duur dan gaan ek gaga vir jou die prentjie wys ok so ek ja, gaan hierdie prentjie gebruik om vir jou die voorbeeld te wys so ek gaan op die prentjie klik Hy, sien jy nou as ek die prentjie selekteer, dan maak hy 'n raampie om met kolletjies. OK, so dit is sodat ek die ehm um, prentjie groter en kleiner kan maak, maar ons gaan later by prentjies kom. So dis nou maar net om om te copy en te paste. So ek klik op die prentjie en dan gaan klik ek op copy. En dan klik ek nou waar ek kom wil paste, so ek gaan hom sommer nou net daar klik en dan klik ek paste. Hy, okay, sien julle 도서d? Hy het vir my presies dieselfde prentjie gekopie en gepaste. Okay, so dit is om te copy and to paste, te kopieer en te plak, soos ons dit in Afrikaans sal noem. Um eerste het ek jou die teks gewys en toe die prentjie. Okay. Nou kom ons by knip en plak, so dit is cut and pasted. Okay, so as hy So weer eens gaan ek jou wys as ons dit doen met 'n sinnetjie en dan gaan ek jou wys as ons dit doen met 'n prentjie. OK. Nou weer eens, hierdie eerste gaan ek die sinnetjie moet selekteer wat ek wil uithaal. Nou onthou, knip is as ek dit uithaal uit die bladsy uit, né? So ek gaan nou dan net daar by home op cut klik. Dis hoe sker cut. OK. sien julle hoe er dit uit hy nou daai sinnetjie vir my uithaal? En dan weer eens moet ek gaan klik waar ek kom dan wil insit. So ek gaan dan nou sommer net daarso klik om weer vir jou 'n ekstra getallietjie in te sit sodat jy kan sien. En dan klik ek op paste. Gae, okay, sien julle dan sit hom vir my daar in. Nou sien nou my is op die verkeerde plek en ek wil dit weer verander. Dan kan ek hom net weer selekteer. Ek kan hom kat. OK. En ek kan op die regte plek gaan klik en sê paste en pasteer hom op die regte plek. OK, so dit is met woorde of met sinnetjies wat ons dan kan kat en paste. So sê nou maar ek sê vir jou sinnetjie 1 moet nie by 1 wees nie, hy moet by 4 wees, dan gaan jy dit dan byvoorbeeld gebruik deur kat. OK, as ons 'n prentjie wil kat, weer eens gaan ek sommer hierdie prentjie hier gebruik. Ek het hom geselekteer, so ek het op hom geklik. sodat hy die rompie om maak en dan gaan ek by home um, op cut click daarson sien julle dan gaan my prentjie weg, hy's nie meer daar nie en dan klik ek waar ek hom wil hê en ek klik op paste. Kyk, sien julle, daarsoos is die prentjie dan nou. Right, so ek kan cut and paste gebruik en ek kan copy en um paste gebruik. OK, goed. Daarna gaan ons aan na WordArt. Nou WordArt is gewoonlik baie lekker en ehm um, dit is lekker om byvoorbeeld 'n opskrifkie of so dit te maak want dit is bietjie meer interessant en ons kan hom verander, die kleure en alles. OK. So wat ons gaan doen om 'n WordArt in te sit is ons gaan ehm um, klik op die bladsy want ons hom byvoorbeeld wil hê. En dan gaan ons, ek het nou sommer net onder hierdie prentjie geklik om vir jou te wys. En dan gaan ons na insert en dan kry ons hier by teks, kry ons wordoort. Okay, so ons gaan klik op wordoort en hier gee hy dan vir my 'n paar waarvan ek kan kies. Okay. So ek gaan nou sommer gaan met hierdie geel ene. Daar's ons my teks. Okay. Nou, ek kan nog steeds by home. Hier gaan ek gou vinnig vir jou wys. By home kan ek nog steeds my teks ehm um, skrif gaan verander, so ek kan hom byvoorbeeld sommer daai ene maak. Kyk, okay, sien julle nou verander my teks? Ek kan die grootte verander. Sou kan dit kleiner of groter maak. Dit maak nou nie saak nie wat ook al ek vir jou vra. Ek kan bold maak, ek kan italic doen, kan underline doen as ek dit gaan underline wil hê. OK. Nou, as ek my woord word ingesit het, dan moet ek nog steeds die teks selekteer om alles te verander gelyk, nê. Dan hierso by format, by drawing tools, by format kan ons ook gaan klik. En dan kan jy dan nou byvoorbeeld sê nou maar jy hou nou nie van die geel nie, dan kan jy daarop gaan klik en dan kan jy hom nou byvoorbeeld na die blou toe verander of na daai ene wat so rooi omlyn is. Okay, so jy kan hom gaan verander indien jy nie van hom hou nie. Jy kan ook vir hom 'n rampie oumsit. sistate sien jy dan s'n agtergrond van die teks ook ingekleur. OK. Nou, as ons kom by die teks en ons hou nie van een van daai opsies wat vir ons gegee word nie, kan ons dan net een kies en dan kan ons hom hier by words art styles kom verander. OK. So heel bo kransie tekstvul. So ek kan byvoorbeeld maar colors toe so gaan en ek kan dan sê nou maar ek sê ek hou baie van pers. Pers is dit nou? En dan kanat ek sien hulle die teks se binnekant het verander. En dan kry ons ook die buitelyn. So dit is die lyntjie waarmee die pers nou omlyn gaan word, nê. So ek kan hom dan nou byvoorbeeld ook kom kies en ek kan sommer sê ehm um, hy stel ook sommer blou. En dan klik ek op OK. Alraai, so sien julle daarsoos die lyntjie wat rondom die teks gaan blou en die teks binne is dan pers. OK, dan kry ons ook dat ons op ons word oor text effects kan doen. Julle ken hom, ons het hom ook gedoen op die home tab. OK, waar ons shadows kan insit en glows en 3D rotations. Nee, so uh, of transformations wat die word oor so bietjie skuins loop, sien julle? OK. Hy, so dit serte is nou klomp maniere ons dit kan doen. Nou, om hierdie your teks hier te verander na wat ook al ons wil hê die opskrif moet wees, ehm um, gaan ons dan hom klik, sien julle dat hy alles geselekteer het? En dan gaan ons nou net daai teks uitvee, nê, met backspace of met delete, dit maak nie saak nie. En dan kan ons nou die teks gaan intik. Nou, ek gaan nou sommer net word aard intik. OK wyd aard. Nou as ek wegklik, dan gaan hy hom vir my so rond maak soos ek hom gevra het om te doen. Andersins kan ek ook op hom klik en sien julle daar as die muis so 'n uh, plussie maak met peltjies oral, dan kan ek net met my muis hom trek en skuif na waar ek hom wil hê op my bladsy. OK. Goed, en dan kan ons net wegklik. So dit is dan nou word aard. Ehm um, julle hoefkie te weet ons gaan hierdie goedjies weer in die klas doen. So ehm um, ja, jy kan maar rustig wees. Ons gaan dit inoefen in die klas. Dis maar net sodat jy so lank gereed is as ons in die klas kom, so jy weet waarvan ek praat. Okay. Keil. Op die volgende bladsy kry ons dan die invoeg van prentjies. Okay, nou eersstens gaan ons net vandag kyk na prentjies op die rekenaar. En dan in die volgende les gaan ons kyk na prentjies aanlyn. OK. So prentjies op die rekenaar, as ek nou 'n prentjie wil insit, gaan ek nou klik waar ek die prentjie wil hê en dan klik ek op insit. OK, sien julle ek kry dan hierso my illustrations, so ek gaan klik op picture. Onderso is nou nie aanlyn nie, so ons gaan nog hier die aanlyn een doen nie ai okay, dan klik ons op pictures en dan gaan hy vir my hierdie dialoogboksie oopmaak. Nou dis belangrik om te weet waar jou prentjies is. Ehm um, so gewoonlik gaan dit in jou geel lertjie, ag in jou ja, learner lertjie wees op die rekenaar in die klas. So ehm um, hier het ek nou net vir jou sommer so 'n prentjie oor reed. Okay, so ek gaan op my prentjie klik en dan gaan ek klik op insert. Oké okay, en dan gaan julle sien daarsoos is my prentjie dan nou in. Alrite, so dit is om 'n prentjie in te sit wat op my rekenaar is. Okay, so volgende les gaan ons dan nou kyk na prentjies, ehm um, hoe ons dit van die internet af insit en ons gaan ook bietjie kyk hoe om die prentjies groter en kleiner te maak om te tight, om te rou tyd, om om te kraap, om 'n raampie om te sit en al daai tipe goeders. Okay. Goed, julle het 'n baie lekker like dag verder hê en sterkte met al die verdere lesse.